kule months like kwenye pit. That was a mooi bal. Ons kreeg hem zelf recht, laat ons opvat. Het is een mooi buffelspoor wat ons nou hier gekry het. Gaan we op hierdie buffelspoor loop en kijken of ons nie hierdie ookie kan kry. Ah!
kan kry daar waar ons nou daardie kom. Ja. Hoeveel is hom? Lek. Wat? Wat? Al die my, al die rotte gehad nou. Chef Joe. Hello. What's for supper tonight? Some nice porterhouse steaks, some wors, and again some rushes. The fire is nice and warm, and yeah, we're enjoying it. Excited, buddy, excited. Ik denk om kan er maar nog eens kooi. Op je rug. Ja, zo op je rug. Op je rug streng. Ja. Boom. Skiet er vijf. Op die hier is jy geskiet, man. Hier is jy mooi geskiet. Jo. Hier is mooi.
Hier, kyk hierdie drop op hierdie ding. Kom, skiet 5, hè? Skiet 7. Daai was nou 'n mooi skoot. Toe oom hom skiet, sien ek hy kry ek sommer. Daar's nie so bil in daai slagkamer nie. Never. Never. Nee, dit is nou 'n mooi harde karakter bou hier. Yes, hy is mooi. Dit is 'n moose bil daai. Dis regtig 'n groot bil daai. Daai ding gaan ons lengte op 56. Dis 'n groot bil daai. Ek sê die ondergee. Ja, die ondergee. Ja, onder nee, gaan maar jou. Dis minus 5 duim. Thank you.
sit om hom nou op sy gat hier rol. Oh, mooi. Mooi oom. Julle. Mooi oom. Well done. Well done. Well done. Skerp skutter. Ja, dit blyk so net ou onverskillig wees julle, Tom Donner. Hoekom oom weet dan oom kan skiet? Van hier af tot daar so 205. Goeie. Goeie. Dat is mooi oom. Is flippe mooi oorings hierdie. Kijk hoe sy lekker al hier gewerk. Dit is een bitter mooi bal hierdie. Dit was een maagskoot. En hy dreigt af een mooi veel. Dit is vir het jammer lang net sit. Dit is reg een bitter mooi bal. Gaan hy toe nie uithaal? Ja, ek dink so. Dit is Kemp en Wimse boek. Dit is die twee, dit is die ons vraag. Kry hom eers. Hy is daar op jou kop, ek check hom. Ja maar, ouwens wat daai plakkies draak, kan net soveel G-strings aan trek. Ik denk dat jij het niet zelf. Genio. Dit is perfect.